Amen. Is jy blij vanaand in die huis van die Here te wees? Amen. Ek is lekker neem, so dankbaar om blij om vanaand saam met u te wees en saam met die naam van die Here groot te maak. Kyk gou vir jou langs jou, sê van wat bly jy is hier. Kyk gou weer vir hom toe. Of vraag jy vir hom, kry jy warm. Amen. Ek kan nie vanavond in 'n beter plek dink om te wees as vanavond hier nie. Kan vir julle 'n skrif lees, net die eerste 2 skriffies daar in Openbaring 3 vers 15 en 16. Hy sê in jou werke, dat jy nie koud is nie en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm. Maar nou omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond uitspuug. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n wonderlike voorreg om vanaand in die huis van die Here te kan wees. Dankie dat ons kan verklaar, Here, gaan nie oor ons nie, maar dit gaan oor U. Gaan oor die grootheid, die genade, die krag en die sterkte. En ek wil vanaand bid, o Gees van God, wat alle verstand te boven gaan, dat U vanaand sal inkom en ons harte sal aanraak. Here, kom van ons toe met die liefde en die genade. En dankie dat ons weet, Here, U is hier om met elkeen van ons te ontmoet. Ons eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam. En die volk van die Here sê, Amen. Ek wil vanaand so 'n bietjie met jou praat oor wat is jou temperatuur. Hierdie was vir my iets gewees wat vanmiddag so lekker warm is toe die Here dit nou op my hart. Wat is jou temperatuur? Ek sê die gemiddelde mens se temperatuur is tussen 36 en 37 grade. En dit is ons liggaamlike temperatuur. Dis wat het moet wees, dis die normaal, en dit is presies wat ons voel, ons liggaam nodig het. En dan wanneer dit warm word ons temperatuur nie hoër nie, ons liggaamstemperatuur bly konstant. En terwyl ek so voor die Here lê, toe begin die Here met my te praat oor wat is jou geestelike temperatuur. Nou, ek wil vanaand so 'n bietjie vinnig daaroor met jou gesels, want daar lê 'n paar goed in verskuil wat vir my so amazing is. Hy praat daar so en hy sê daar so, hy sê, was jy maar warm of was jy maar koud gewees? En dadelik toe ek die gedeelte lees, toe besef ek dat hy praat van die twee uiterstes. Hy praat van 'n warm of 'n koud. Nou, jy het geweet dat koue bestaan eintlik nie. Koue is maar eintlik net absence of heat. Het julle dit geweet? Hulle sê koue bestaan nie en lig en duisternis bestaan nie. It's an absence of light. En dadelik toe na hierdie gedeelte gaan kyk, toe dink ek by myself, is dit nie presies wat in ons geestelike lewens ons hitte bepaal nie. Ons het of 'n plek waar ons naby aan God is, en hoe nader ons aan God is, hoe warmer word ons eie vuur wat binne ons brand. Maar hoe verder ons van God af is, hoe verder ons wegbeweeg van God af, hoe kouer word ons geestelik. Kan ek dit maar vandag vir jou sê, jou liggaam het temperatuur nodig om te verwerk dit wat jy inneem, om te verwerk die kosse en goed wat jy inneem. Ek beleef dit hoor vanaand, daar's mense wat geestelik doodgaan, omdat hulle nie kan verwerk dit wat uitgaan en hulle geestelike lewe binnendring nie. Waarom nie? Want hulle het koud geword. Dis makliker om weg te hardloop en te sê, weet wat, ek stem nie saam nie, of dis nie wat ek wil hoor nie, ek weet nie van jou vandag nie, maar ek is moeg vir kerke wat vandag sê, alles is wel. Kan ek dit maar vir jou sê, ons leef in die laaste dae, en die koms van die Here is voor die deur. Dit het tyd geword dat die kerk sal sê, ek weier om lou te wees, ek weier vandag om koud te wees, ek wil nader kom na die bron van lewe, ek wil nader kom na sy krag, na sy sterkte, na sy hitte, na dit wat God eintlik vir ons bepaal het. Jy sien, ons kruip weg agter die verskoning, ek verstaan nie.
Ons kruip weg partykeer agter die verskoning. Ek kon nie alles inneem nie. En dadelik toe vanmiddag met die Here hieroor praat, begin die Here vir my te sê, ek wil hê jy moet verstaan, as jou temperatuur reg is, sal dit wat jy inneem verduur kan word. En dadelik begin die Here met my oor te praat, want toe moes ek gaan kyk gou na 'n ysbeer. Ons almal weet 'n ysbeer, jy weet hierdie wit beertjies wat so 'n bietjie kwaai is, en vis eet en sulke goed. Het jy geweet dat in wintertye gaan grou hy homself in 'n grot of in 'n plek toe en hy gaan hiberneer. Hy eet soveel as wat hy kan en dan gaan lê hy vir 'n tydperk, ek dink is iets soos 4 of 5 maande, wat hy gaan lê en slaap en hy moet voed op hierdie kos wat binne in hom is en op sy vette wat hy het. En dadelik sê die Here vir my, baie kinders van die Here is presies dieselfde. Ons kry 'n sekere voeding en aan die oomblik wanneer ons voel, ons het genoeg gehad, en sit ons 'n bietjie ergens waar ons alleen kan wees, waar ons nie tussen ander is nie. En dadelik sê die Here vir my, maar wat is jou temperatuur? Want jy sien, hoe kouer jy word, hoe minder is daar dinge wat jy kan vat en kan verwerk. En dadelik begin ek met die Here te praat, want ek is hierdie week deur 'n paar goeders en goed wat my kwaad maak, goed wat my ontstel, dinge wat maak dat ek wil mense aanraak. Hulle het gister my foon gesteel. Ek het nog 'n gevoelige lewe om te vuislaan. En weet jy wat is die ergste van ons? Gisterand toe sit ek by die huis en ek is so negatief, ek is so moedeloos hieroor. En die Here vra my hierdie vraag, kan jy dit verwerk? Ek sê Here, is net 'n foon, dis daar nie doodsake nie, maar die frustrasie wat hieraan gekoppel is. Hy sê, maak seker jou temperatuur is reg, om dit wat die vyand na jou kant te gooi, te kan verwerk en van jou af weg te skuif. Maak seker dat jy vandag warm genoeg is om elke situasie, elke probleem, elke bekommernis, elke las wat na jou kant toe kom, te kan vat, te verwerk en van jou af weg te skuif. Ek weet nie van jou nie, maar daar is sekere dinge in my lewe wat ek vanaand nodig het om weg te skuif en te sê, ek weier dat dit my lewe oorheers. Ek weier dat dit my lewe vat en my maak wie ek is. Ek is nie vas aan my omstandighede nie. Ek is nie vas aan die dinge van die wêreld nie. Ek is vas aan die hitte wat God in my hart geplaas het. 'n brandende vuur wat my louter en my skoon maak vanaand. As jy die volgende skrif van kyk, en jy hoef nie op te sit die gerde, maar julle kan maar gaan kyk nou, as hulle wil, praat hy daar en sê, hy praat van die goud. Hy sê, ons het verryk geword, ons dink ons het goud, en ons dink ons is reg. En wie met die woord wat by my opkom, fool's gold. Het julle geweet, dat goud, wat nie reg is nie, kan nie deur vuur gaan nie. Hoe warmer die vuur, hoe suiwerder die goud. Hoe meer ons keer ons deur die proses van suiwering kom, hoe beter kom ons uit aan die ander kant. Want dit brand die loog en die lood en die goed weg wat nie daar hoort nie. Kan ek nog vanaand vir jou sê, die vers daarop sê, koop by my en word ryk. Koop hierdie goud by my en word ryk. Wie wat het dit vir my gesê? Dit wat God deur die vuur oorgesit het, beskou hy as waardevol en kosbaar. Ek weet nie van jou nie, maar ek gee nie om vir die vuur oond nie, want hy is besig om my skoon te maak en my te reinig. Hy is besig om my te verlos van alles wat my vashou. Jy sien, baie van wat met my gebeur, word bepaal deur my temperatuur. Wie van julle, ons kan gou die kop reg kry en sê, right, ek sien julle kry warm, so, ons kan gou julle kop reg.
is ijskoud hier buite. Ons verwarmers werk beautiful. Is dit nie lekker nie binnekant nie? Jy sien, die probleem is dat ons baie keer rebelleer teen die proses waarin God ons sit. Ons is baie keer op 'n plek waar ons rebelleer, omdat dit nie vir ons lekker en aanvaarbaar is nie. Kan ek vir julle vra, vir wie is dit lekker om so warm te kry? Daar is mense wat van nou hoor. Nee, daar is een. Maar hier is dis in die minderheid. En weet jy, dadelik kom het by my op. Ek wonder hoeveel van ons hou daarvan om geestelik warm te wees. Wat gaan beteken, pastoor, want ek wil net verstaan, hierdie hitte bepaal iets. Wat is dit? As jy koud is, kan enige iemand aan jou vat. Maar as jy warm is, jy al 'n pot van die stoof afgehaal wat die rabbeltjies so bietjie weggebrand en dan kry jy so lyk of jy kan gitaar speel, jy weet, so van 'n geruk in jou dit is daai gevoel van dit brand. Nou ek wil net moet vanaand verstaan dat wanneer jy warm is vir die Here, het die vyand geen plek om te vat nie. Want dit wat vanaand van God af is te warm vir dit wat die vyand kan bring. Ek weet nie vanaand van jou nie, but I need superior heat from a living God. Ek het daardie vuurhitte in my lewe nodig, dat die vyand, as hy my vat sy los, daai man is aan die brand. Wie wat? Ek weet nie vanaand van jou nie, maar ek weet verseker, dis wat God vir ons lewens beplan. Jou temperatuur word baie keer bepaal deur jou vriende. As ek vanaand, ek het nou so gelag, ou sê, hy is so moeg om water te kook. Hy sê, nou kook hy en sit dit in sakkies. Dan sit hy in die yskas. En dadelijk ek het lees, dan denk ek, okay, dis nou nie die slimste ding nie, maar okay, as dit vir jou werk, dan werk het vir jou. Maar dadelijk kom het by my op, dat wanneer ons iets warms in die koude sit, is dit geneig om vinnig af te kom. So pas op met wie jy jou tyd deurbring. Pas op in watter geselskap jy is. Pas op of jy met mense omgaan wat soekend is na God of soekend is na plesier. Jy sê, ek het iets agtergekom dat in die wintertyd is 'n vuur een van die lekkerste goed wat daar is. Ek het 'n kachel in my huis en ek geniet daai kachelvuur van my in die winter verskriklik. Maar aan by my huis staan so hoop hout wat ek gekoop het. Ek brand so 10 sakkies, 10 of 15 sakkies 'n jaar. Ek brand nie vreeslik baie hout nie. Maar daai selfde hout kan ek in die somer ook aansteek om vuur te maak, om vleis te braai. En dan is het nogal snaaks hoe ongemaklik dit raak, naby aan dit, wat lekker is, wanneer het koud is. Kind van God, luister mooi. Wanneer jy ver van God af is die hitte lekker om na toe te gaan. Maar wanneer jy naby aan God is die louteringsproses nie altyd so lekker nie. Want dis die tye wat ek baie keer voel, ja, ek het dit nie nodig nie, ek het gisterand vir iemand, ek het iemand gepraat, dus ek vir die persoon, weet jy, met alles wat hierdie week verkeerd gegaan het, ek het dit nie nodig nie. En dadelijk sê die Here vir my, pas op wat jy sê, want ek's besig
om die vuur warmer te maak. En dadelik, toe kom daar 'n spreekwoord op wat my pa altyd gesê het vir ons kinders. Dan sê hy, kinders, kom sit na by die vuur, want hier is nie spinnekoppe nie. Ek wil hê jy moet dit hoor. Hoe verder jy van die vuur van God af is, hoe meer gevare is daar in jou lewe. Maar hoe nader jy na God toe kom, hoe meer jy in sy teenwoordigheid is, hoe meer jy soekend is na dit wat hy vir jou wil gee. Hoe meer verander jou behoefte. Ek wil begin klaarmaak, want dieselfde vuur wat vir 'n ander een hitte gee, is dieselfde vuur wat my nou deur 'n louteringsproses het. Dieselfde vuur wat ander voel, wow, dis so lekker, is dieselfde vuur wat ek aan die kant uitstap en kyk en sê, Here, ek wil net kyk wat is oor. Want jy sien, fool's gold brand weg. Dis eintlik net 'n verkleuring. Maar suiwer goud brand nie weg nie. Hy bring skeiding tussen wat syne is en wat onsyne is. Hy brand weg wat nie daar hoort nie. So môreoggend as jy in jou spieël te stap, kyk bietjie in jou spieël en sê ek's hot. En jy reg om dit te gaan sê. Maar weet jy wat? Ek bid dat God 'n vuur in jou in die brand sal steek, wat sonde sal wegbrand. Ek bid dat God 'n vuur in jou binneste sal in die brand steek, wat jou onreinheid sal wegbrand. Ek bid dat God 'n vuur in jou in die brand sal steek, wat jou menslike begeertes sal wegbrand. Ek bid dat God 'n vuur in jou in die brand sal steek, wat jou eie ek sal verwoes. As ek vanaand 'n vuur hier buite maak, en ek sê vir julle almal, kom ons gesit bietjie buite op die vuur, van almal sê pastoor, kom ons sit bietjie verder. Kom ons sit liewer hier voor, laat die vuur uitbrand. Maar ek het iets besef, hoe donkerder dit word, hoe meer het ek die vuur nodig. En hoe kalmer dit word, hoe meer is ek op soek na vuur. En weer wat ek meer besef, hoe skoner ek wil wees, hoe nader sal ek my kom aan dit wat God aan die brand gesteek het in my lewe. Ek weet nie hoe voel jou hart vanaand nie, maar ek het nogal iets gelees en dit het my hart gevang, dat toe Jesus opgestaan het in die dood het, saam met 2 eeuwigskinders geroep. En hulle het nie geweet dat dit Jesus is nie. En die oomblik toe Jesus in die stad kom en van hulle weg gaan, te dring hulle dan aan te sê, nee, kom eet saam met ons. Asseblief, jy kan nie loop nie. Kom eet saam met ons. Gasvrye mense. En die Bybel sê, terwyl Jesus eet, het hy opgestaan en weg verdwyn. En die een het vir die ander gesê, ek weet ons is deur slegte goed. Ek weet, hulle het Jesus gekruisig. Ek weet, dat ons het gevoel ons in die grootste verlosser verloor. Wat was jou hart
ons saam met hom op die pad geroep het. En hy met ons gepraat het. In daai stadium het hulle nie geweet wie dit was nie. En hulle wou niks sê nie. Omdat hulle eintlik nog in rou is. Kan ek het maar vanaand vir jou sê, baie mense sit in rou en onderdruk dit wat God in hulle hart aan die brand gesteek het. Want hulle wil nou nie die ander mense moet snaaks doen nie. Kan ek maar vanaand vir jou sê, sit meer hout op. Sit meer van jou onreinheid, jou slegtigheid. Sit meer van dat op, dat die vuur hoër kan brand, dat ander kan sien wat God vir jou gedoen het. Elke oog gebuig, elke oog gebuig, elke oog gesluit. Ek wil asseblief niemand met rondkyk nie. As ek vanaand geestelike thermometer kon hê, jy weet altyd ons in die vleis indruk en kyk wat is in temperatuur om te bepaal of hy reg is of nie. As ek vanaand 'n geestelike thermometer en jou geestelike lewe kon indruk, sou hy sê, roll underdone, oh well done. Jy sien vanaand, kan ek nie jou geestelike temperatuur bepaal nie, maar jy kan. Jy weet hoe voel jou hart. Jy voel wat in jou binneste aan die gang is. Jy weet wat jy nog wil bereik. Ek het na volgende diens gesê, Here, maak my skoon. Reinig my. Al moet ek deur die vuur gaan, al moet ek deur die louteringsproses gaan. Purify my heart, O God. As jy vanaand hier sit en sê, Here, reinig my. Steek op jou hand na God, ek wil graag saam met jou bid. Dankie vir die hande wat reg oor die vergadering opgaan. As jou hand opgesteek het, staan saam met my op, ek wil saam met jou bid vanaand. Uit eerbied en respek vir God, wil ek vanaand voor hom opstaan en sê, hier is ek, Here. Onze Vader, wat in die hemel is. U sê, u stuur vir ons die Heilige Gees, wat ons sal doop, met Gees en met vuur. Here, ek bid vanaand vir vuur, soos nog nooit van tevore nie. Ek bid vanaand, Here, maak ons hart weer brandend, maak ons gees weer brandend, maak ons siel weer opgewonde, maak ons brandend vir die koninkryk van God. Here, ek wil asseblief nie wegbeweeg van u af nie. Want die Bybel sê, ek gaan lauw word, en daarna gaan hy my uit die mond uitspuug. Want hy sê, was jy maar warm, of was jy maar koud, maar omdat jy nou is. En Here, my temperatuur word vandag bepaal deur my optrede. En hy wil vandag bid en vra,
weer brandend vir die koninkryk. Here, ek wil die loof, ek wil die prys, ek wil die verheerlik, want daar is niemand soos U nie. Aan U kom toe al die lof, al die eer, en al die aanbidding van ons harte in Jesus naam. Amen en amen. Ek kan die sitplekke neem, terwyl die musiekspan na vore kom. Wil ek gewoon laatste gedagte met jou deel. Ons is baie keer so geneig om te dink, te veel hitte is nie goed nie. Ek het nou dag saam met mense gebraai. Dit was nogal nag. Hulle sit 5 uur die hout op. En dan vanaf 12 uur, dan hulle nog so paar sakjes, as ek nie, ons moet dan braai, want ergens eet ook. Ek het ding, my mag vraag, met my keel afgesnui. So iets. Maar het begin toe by my op te kom. Daar is baie mense wat aan die brand steek en wegbeweeg. Jy kan nie weggaan van dit te brand nie. Want ek beloof jou, as jy wegbeweeg, gaan dit naderhand koud word. Ons het so 'n paar steeks al gegooi. Na so 'n paar minute te sê, jong, kom ons gooi 'n bietjie charcoal mee by. Want ek het 'n bietjie hitte agter die ding kry, dat kom net 'n bietjie kan. En toe die charcoal op is, en dan vuur, so lekker wit warm is, en sê my, is nou te warm, sê nee, hy is nou perfect. Want jy sien, vir dit, wat ek ook nodig voor gehad het, moes hy vuur warm wees. As jy so lekker as jy borsbraai, nie, maar as jy stuikbraai, is hy perfect. Maar nou wil ek vanavond vir jou sê, vra God om die perfecte temperatuur in jou geestelike lewe wakker te maak. Amen. Kom ons dan saam, ons nog een laaste bietjie saam, broers wat vanavond met die offerande